Goeiedag jaar 4, hier is julle leerpapier vir kwartaal 2. Gesondheid en veiligheidstekens, kom ons kyk daarna. Jy kry ons ontsnaproetes, koolstofdioksied gevaar, moet nie water as 'n blusser gebruik nie, dra veiligheidsbril, eerste hulp toerusting, giftige middelgevaar, moet nie hier loop nie, dra veiligheidsmasker. Huishouding, veiligheidsteken. Goeie huishouding beteken om 'n werksplek skoon, netjies en veilig te hou. Alle gereedskap en materiale moet reg gestoor word, met alles in sy korrekte plek, om ongelukke te voorkom en doeltreffendheid te verbeter. Battery. Wat is 'n battery? 'n Battery stoor en voorsien elektrisiteit aan 'n voertuig. Funksies: skakel die engine aan, voorsien elektrisiteit aan stelsels. Veiligheid: dra beskermende toerusting, verwyder negatiewe pool eerste, daarna die positiewe pool, vermy vonke. Verwyderingsstappe: skakel engine af, dra PPE, verwyder positiewe pool, verwyder negatiewe pool, verwyder klem, lig battery versigtig. Gevare: battery kan val, suur kan mors of daar kan 'n kortsluiting veroorsaak. 3. Smering. Doel van smering: smering verminder wrywing en slytasie tussen bewegende dele. Belangrikheid van smering: voorkom skade, verminder hitte en verbeter engine lewe. Sonder olie, engine oorverhit, onderdele sluit, engine kan vasloop. Proses: olie in oliebak gestoor, pomp beweeg olie, olie vloei na dele, verminder wrywing. Gereedskap en meting: handgereedskap, byvoorbeeld soos 'n moersleutel, skroewedraaier en tang, kraggereedskap, boor, slypmasjien, inpaksleutel. Meetgereedskap is byvoorbeeld soos vernier skuifmaat of skuifpasser, mikrometer, staalliniaal. Eenhede: mikrometer word in um gemeet, baie klein dele, millimeter mm, klein lengtes, centimeter cm, medium lengtes. Stelsel: metrieke stelsel. Engines: jy kry 2-slag engine en 4-slag engine. 'n 2-slag engine voltooi siklus in 2 slae, eenvoudige ontwerp. 'n 4-slag engine voltooi siklus in 4 slae, meer doeltreffendheid. Beste gebruik: sedan motor, 4-slag petrol engine, 'n bus, 4-slag diesel engine. Petrol en diesel, die voordele en nadele. Voordeel van petrol engines is glad werkend, goedkoper onderhoud. Nadele: gebruik meer brandstof. Diesel engine: voordeel van diesel is kragtig, brandstofdoeltreffendheid, nadele: dis raserig en duurder. Beste gebruik: stadsbestuur, petrol engine, swaar werk, diesel engine. So beste gebruik is stadsbestuur, petrol engine, swaar werk, diesel engine. Rytoestande: stadsbestuur, baie verkeer, ry, stop en ry, lae spoed. Swaar werk, konstruksie, mynbou en swaar vragte. Voertuie: sedan motor, 4 deure, het kattebak, gesinsmotor, bus, groot voertuig, vervoer baie mense. 'n Passasiersvoertuig, vervoer mense. Belangrike hersieningspunte om na te gaan: battery voorsien elektrisiteit, olie verminder wrywing, diesel is sterk engines, petrol gladde engines, metrieke stelsel gebruik, veiligheid is altyd belangrik.